Oké, okay, kus, kijk maar hierna. Ek is jammer dat die Skype nou nie gewerk het nie, maar dis nou maar een van die dinge. Ek sal die video vir jou maak, dan gaan daar deur skryf asseblief jou vrae neer. Dan sal ek nou skakel en dan kan ons deur dit gaan. Wat jy hier voor jou sien is die mirror trader. Dis die sagte ware wat ons gebruik. Dit is vooral goed vir mense wat net begin met die forexmark. En vir mense wat nie tyd het om heel tyd voor jou rekenaar te sit en vir kaarte te kyk nie. Ok, wat die concept is achter die mirror trader is dat jy het duisende traders wat geconnecteer is deur sagte ware aan die mirror trader en jy kan van hulle gebruik maak om om goeie trades te kry en een bietjie ekstra geld vir jouself te maak. Wat jy hier sien is die default bladsy of hoe hy lyk as ons hom oopmaak. Meeste van wat jy hier sien gaan ons nie nou deur gaan nie. Ek gaan deur dit gaan net om vir jou te verduidelik wat dit is, maar ons gaan dit nie fisies gebruik om mee te trade nie. Ons gaan begin met die auto trading en dit is maar waarvoor hierdie platform die beste werk. Wat jy kan doen van hierdie platform af is drie goed. Jy kan manual trading doen, dus waar jy self besluit wat se currency pair jy trade, waar jy koop, waar jy verkoop, waar jy jou trades oop en toemaak en so voort. Vir dit het jy redelik kennis van die mark nodig. Jy kan dit van hier af doen. Dan jou tweede optie is semi-automated trading, wat hulle dit noem. En wat dit is, is dit gee jou kans om van die traders hierop te naap en precies dan te doen wat hulle doen op sekere of op specifieke trades. So jy kan wacht totdat hulle een trade oopmaak. Dan sal jy sien aan die rechterkant, hier kom vensterkies oop. Dit is, daar kom een vensterkie oop elke keer wat iemand een trade oopmaak. Dan sal jy sien, daar is een knopje wat sê mirror en die knopje laat jou dan toe om hulle vir die specifieke trade alles te doen wat hulle doen automatisch op jou rekening. Jy stel nog steeds jou risiko en die hoeveelheid wat jy trade, maar ons gaan hulle daar net toe kom. Right, so hier aan die bokant, ons begin hier, wat jy sien hier, bo is een toolbar. Die eerste een is balance. Balance is al jou trades wat toegemaak is, plus jou deposito. Dan krijg jy P/L, wat jou profit loss is. Dit is al jou oop trades, op die oomblik het ons die oop trades nie, so hy wys 0. Dan krijg jy jou equity. Jou equity is jou balans plus jou profit loss. So as jou balans $10,000 was, en jy het op die oomblik een wins van $200, sal jou equity $10,200 gewees het. Dan langs dit het jy used margin. Nou wat margin is, is dis een deposito wat die broker vir jou gee. Forex is een product wat ons leverage op gebruik. Wat leverage is, dis basis een lening wat die broker vir jou gee. Die rede wat hulle dit doen is, as jy net met jou eie geld in die markt trade, dan kan jy nie makkelijk daaruit geld maak nie, behalwe as jy baie geld insit. So wat die broker doen is, hulle geef alleen vir jou geld, en dan vat hulle net een klein deposito en dis margin. So op die oomblik het ons nie trades oop nie, hulle doen dit net per trade. So as jy trade oop maak, dan sal jou margin opgaan. Op die oomblik het ons nie trades oop nie, so hy wys op die oomblik 0% en dan usable margin is hoeveel jy nog kan gebruik, hoeveel van die deposito jy nog kan neersit, en op die oomblik is dit 100%. So as jy trade oop maak, dan gee jy die deposito, as jy hom toemaak, dan kry jy hom weer terug. Alright, so langs dit het ons een paar icons. Die eerste een is die disclaimer. Dit is maar net wat vir jou waarskie dat dit is een risky mark. Mens kan jou geld verloor. Jy moet nie met geld trade wat jou pensioen geld is en so aan nie. Een mens moet geld gebruik wat jy weet, as jy dit verloor, gaan dit jou nie doodmaak nie. Langs dit het jy jou sound, jou klank. Jy kan dit aan of afsit. Daar is partij keer een paar klanke wat deurkom en dit irriteer partij mense, so jy kan dit afsit daar. Langs dit het jy jou support. Jy kan direct vir die broker support hier deur contact. Langs dit het jy jou settings.
Dit is basis jou password, jou username en so aan. Jy kan dit alles gaan verander. En dan langs dit, dit is daar so aan af knoppie. En dit is maar net om uit te log as jy klaar is en klaar opgestel is. Onder dit het ons currency pairs. Nou, Forex word in currency pairs getrade. Die rede daarvoor is, jy kan nie net een currency neersit nie, want hoe bepaal jy waarde sonder een ander currency? So, kom ons vir die eerste currency pair, dit is die euro dollar. Wat ons hier so sien, is, dit is die euro se prys in dollars. Ok, so, wat as ons hier so die euro dollar gaan koop, wat eindelijk gaan gebeur, is ons gaan die euro koop vir soveel dollar. So, ons gaan die euro koop teen 1.2925 dollar. So, op die oomblik is die euro 1.2925 dollar waard. Ok, die selle met die een langsom, is die dollar yen. As ons die dollar wil koop met yen, gaan dit ons 94.90 yen kos. So, dit gaan 1 dollar, gaan 94.91 yen wees. As ons nou die dollar yen sou koop. En so aan en so voort, soos al hierdie currency pairs, nou basis kan jy enige twee currencies teen mekaar sit, en dit is hoekom een mens dit in pare trade. As jy sal sien, hier is net een paar, as jy meer wil bysit of van hulle wil afhaal, kan jy op hierdie pen in die rechterkant gaan klik, en dan gee hy vir jou die optie om ander te gaan bysit. Kom ons sit gauw een by, ons sit hier so die pond en Canadian dollar by, en dan klik jy net vir jou hieronder, en dan sê jy sien, daar so is, sit hy nou. Ok, onder dit het ons kaart, die kaart is op die oomblik een candlestick chart, elke candle hier so, hulle noem al die, noem hulle candles, elke candle hier so, wys vir jou, hoe die prijs beweeg het in een sekere tyd, op die oomblik is dit op 1 uur gestel, so elke candle hier so wys vir jou hoe die prijs beweeg het in 1 uur, sal sien dit beweeg in sommige ure meer as in ander, is gewoonlik waar daar nie uitkom of so, jy kan hierdie gaan verander, na, van 1 minuut na 1 maand toe, ons gaan klik gauw daar op 1 minuut, en dan sal jy sien hier so, hierdie is nou, al die candles is nou vir 1 minuut. Langs dit kan een mens indicators gaan insit, net weer om terug te kom na die begin toe. Ek gaan hier deur net om vir jou te wys wat die knoppies doen. Ons gaan nie rarig hierdie gebruik vir die begin nie. So, dit is nie so belangrik om te onthou precies alles wat ek nou sê nie, maar ek gaan net in elk geval daar deur gaan. Hier so het een mens een klomp indicators, nou wat indicators is dit geef jou een bykie beter idee van wat die markt bezig is om te doen, en dan hier is maar jou mees algemene indicators, as ons een, ons gaan sit een by, ons gaan klik somme daar op die marker, en sit hom by, as jy sien hier onder, is dit my indicator, so dit is my moving averages en sikke goeders, maar ons gaan dit nie in elk geval nie nou gebruik nie. Ok, langs dit, is daar so'n klein chart, en hier kan jy jou chart type kies, die verskillende charts is candlestick, wat hy nou is, volgende een is line, as ek klik op line, dan lyk hy so, en die volgende ene is bar, dan lyk hy so. Ons gaan maar los op candlestick charts, dit is vir my die beste charts om op te bly, so gaan dit maar terug sit aan toe. Langs dit het jy een klein tool wat vir jou die sentiments wys, nou die sentiments wys net wat se van al die duisende ouens op hierdie, wat hierdie platform gebruik, wat doen hulle op hierdie specifieke currency pair. So dit is, ons kyk op die oomblik na die euro dollar, op hierdie oomblik verkoop 61% van die mense verkoop die euro dollar en 39% koop die dollar, die euro dollar. Nou, jy sal sien, daar sien users hierboe, dit is die mense wat
die platform gebruik, en dan onder dit is strategies, dis nou die basis die professionele ouens wat jy nou kan naap, en hulle doen precies die selle as die users, dus 61% van hulle verkoop en 39% van hulle koop. Right, langs dit kan mens jou cursor gaan verander, en kyk, daar is hy, jy kan hom gaan stel op van hierdie wat jou crosshair is, na hand, wat maak dat jy jou chart kan rondtrek, maar soos een PDF file, en langs dit is jou zoom knoppies, kan in en uit zoom, en dan langs dit is glue to the right, en wat dit doen is, dit maak net seker, dat soos wat die mark beweeg, beweeg jou kaart ook, so dat jy kan sien wat op die spesifieke oomblik gebeur. Ok, dan soos hy nou aan, en dan hieronder, waar nou niks wys nie, gaan veel wys as jy oop trades, enige oop trades wat jy het, of het van manual trading, semi-automated trading, of fully automated trading kom, gaan jou oop posities hieronder wys. Jy sal sien aan die rechterkant van die boe van die kaart, is daar af en op pijlkie, nou dit is maar net verkoop en verkoop, oor dat daar twee currencies en een currency pair is, kan jy van die begin af die currency ook verkoop. So al wat jy dan doen, is ons vat weer die euro dollar, as jy die euro dollar verkoop, dan verkoop jy euro's vir dollars, en waar as jy dit koop, dan koop jy euro's met dollars. Ok, so dit is maar die enigste verskil, maar dit beteken jy kan, van die begin af kan jy verkoop. Partij mense verstaan dit nie, want hoe kan jy iets verkoop wat jy nie het nie, maar as jy geld in jou rekening het, dan kan jy dit so doen. As jy enige van die ander currency pairs se kaart hieronder wil sien, dan gaan klik jy net op die currency pair self. So daar is ons nou die dollar yen, so klik daarop, dan gaan hy vir jou sy kaart oopmaak, en dan vat ons die pond dollar, en dan maak hy sy kaart oop en so aan. So enig iets wat die boe is, sy kaart kan jy onder oop maak. Right, dan kom ons na die semi-automatiese trading toe, en jy sal sien, daar het nou twee vensterkies hier oop gemaak, nou, hulle geef jou die optie om te mirror, dit is basis om, net vir hierdie een trade, kan jy hierdie ou naap, so, as jy gaan klik mirror, dan vraag jy vir jou, hoeveel wil jy mirror, hoeveel van jou rekening, en as jy onder gaan klik mirror, dan gaan hy hom na op vir die trade, totdat hy toe is, gaan alles gebeur in jou rekening, wat in die ouse rekening gebeur, net vir die een trade. Jy krijg 60 sekondes om te besluit wie jy hierso wil volg, 60 sekondes is vir ons te min om te besluit, so ons gebruik hierdie nie. Jy kan sien of jy een manier kan kry om dit te gebruik, maar van al die mense wat ek al mee gesels het, het mense nog net eindelijk geld hier verloor. Jy sal hoor, dan maak ook so pink lang, baie soos in een casino, as hierdie goed oopmaak, so ek bly maar weg af en af, 60 sekondes weer eens, is nie genoeg om redig te gaan kyk of jy ou goed genoeg is om te volg of so nie. Ok, en dan daarin, dan kom ons by ons auto trading, ons gaan klik hier op die strategies tab, hier langs die live chart, en dan kom ons op hierdie bladsy uit, die eerste optie wat gekies is, is top selected, nou wat hierdie doen is, hy gee jou verskillende opties om verskillende traders uit te filter, ons soek natuurlijk die beste traders om te sien, wat hulle doen en hoe hulle trade, en dan kan ons van hulle af uitkies wie ons wil volg. Right, so, hierso begin ons by top selected, hierdie is die traders wat die meeste ouwens volg. Ok, aan die rechterkant hier kan ons sien hoeveel ouwens hulle op hierdie oomblik volg, hierdie is allemaal ouwens met rechte geldrekeninge, so die eerste ou hierso het 8716 ouwens wat hom volg op hierdie tyd. Ok, onder dit het ons top T-score, en wat T-score is, is mirror traders een manier om vir jou te sê wie hulle dink is die beste traders,
Dit is ongelukkig een baie, baie kort termijn manier wat hulle hierdie uitwerk. So dis basis vat hulle net die laaste 30 dae in ag. En die laaste 30 dae is bietjie min om na te kyk. As jy wil sien hoe goed 'n trader is, van hy kon dit kon net geluk gewees het dat hy dat hy so goed getrade het oor 30 dae. So ons wil bietjie langer as net 30 dae kyk. So ons gebruik nie top 10 score nie. Onder dit top trade het net die ouens vir die meeste geld getrade het in die maand. Dit sê ook eintlik niks. Baie van die ouens verloor in 'n geval geld. So dis nie te sê hoe meer geld hulle trade, hoe beter is hulle nie. Dan onder dit is top life balance. Top life balance is maar net die ouens vir die meeste geld op hierdie platform trade. En dit is ook nie te sê dat hulle is goeie traders nie. So ek gaan terug gaan hier na top selected toe. So hierso wat jy sien is, dit is die traders wat hulle self noem, en jy sal sien, hierso is een paar keer die selle traders, soos hierdie Third Brain FX, is 4 keer op hierdie eerste bladsy. Die rede wat daarvoor is, dat hulle is per currency pair, is hulle hierso gefilter, so die een wat bo is, Third Brain FX hierso op Australian Dollar Yen, hy is die beste currency pair vir hierdie ou. Ok, so Third Brain FX is hierso ook, so hierso is die CAD yen, maar dit beteken dat hy is nog steeds beter in die Aussie dollar yen as in die CAD yen. Die rede wat hulle dit volgens currency pair doen is, baie van die ouens trade oor 20 currency pairs. So wat ons wil doen is, ons wil net die volg wat waarin hulle goed is, en dis die rede wat hulle so hulle so filter volgens currency pair. Ok, alright. So hierbo het jy dan nog keuses. Jy het 'n custom filter wat jy self kan goed gaan intik om ouens te filter. Ek gebruik hierdie nie ooit nie. Daai eerste een wat ons nou net genoeg gekyk het is maar die beste manier om die traders te kry. En hierdie laaste, hierdie sterretjie is dis die watchlist. 'N mens kan traders gaan bysit as jy nie seker is of jy hulle moet volg of nie. Dan kom sit jy hulle hier, dan kan jy net 'n oogie op hulle hou. Right, so kom ons gaan terug na hierdie top selected toe. Weereens, die top selected is die ouens wat die meeste volgelinge het. En dit is maar baie, baie goeie manier om te sien wat se ouens maak geld. Want sodra ou geld maak, dan volg ouens om, en sodra hy dit verloor, dan hou hulle op om volg. So jy kan sien die eerste ou hierso het meer as dubbel wat die tweede ou het, so dit wys al klaar vir ons redelik dat hierdie ou is moontlik 'n goeie trader. Ek gaan net op sy naam gaan klik hierso. As jy op sy naam klik, dan maak dit vir jou nuwe venster oop, wat hy vir jou wys is die laaste 30 dae se trades. So soos wat ek nou gesê, die laaste 30 dae is nie regtig genoeg vir ons om na te kyk nie. Ek gaan net gou afklik en ons gaan dit gaan hier gaan klik tot since inception. En dit beteken maar net wanneer hy begin trade op hierdie platform. En daar kan jy sien sy grafiek lyk so 'n bietjie anders. Hierdie het hy begin trade in September 2011, en 'n mens kan sien hoe mooi het hierdie gegroei. Hierdie is in pips. Pips is nie maar net punte wat ons gebruik om bewegings in die forexmark mee te meet. Kom ons gaan gou terug na die kaart toe net om te wys wat 'n pip is. Ok, sal sien hierdie groot nommer hierso. As hy een op of een af beweeg, dan beweeg hy een pip. Alright, so ons gaan klik weer op hierdie ou. So dit beteken as die currency pair 1 punt op beweeg, het hy 1 pip beweeg. So dis eintlik maar al wat dit beteken. En hier kan jy sien hierdie ou het van September 2011 het hy al 15,555 pips gemaak. Om 'n idee te gee hoe goed dit is, hulle sê 'n mens wat 400 pips 'n maand kan maak, kan 'n professionele trader wees.
So 15.000 oor daai tydperk is redelik goed. OK. As jy klik langs dit op statistics, dan kan ons in die details ingaan. Max drawdown. Max drawdown is die meeste wat die rekening oor 'n sekere tyd geval het. En in hierdie geval is dit vandat hy begin trade het. Hierdie is in pips. So hy het op sy slegste het hy 1286 pips geval. MP onder dit is maximum positions. Dit is hoeveel trades hy kan oopmaak op enige gegewe tyd. Onder dit het jy profit factor. Dit is maar net profit versus loss. Jy kan gaan sien op die grafiek. Average trade time. Hierdie is baie belangrik. Hierso kyk 'n mens na hoe lank dit vat vir elke trade om oop en dan toegemaak te word. Vir hierdie ou vat dit om so 291 ure van die tyd wat hy om oopgemaak het tot die tyd om weer toemaak. Average pips per trade, average punte is dit maar 112. Average profitable trade in pips is 253 en average losing trade is 151. So dit is hoeveel hy maak as hy wen, gewoonlik, en hoeveel hy maak as hy verloor. Hier is 'n goeie teken, hoeveel hy maak as hy wen is baie meer as hoeveel hy maak as hy verloor. Dan largest profitable trade is 298 pips en largest losing trade is 200 pips. Rollover of swap noem hulle dit ook, is dis basies, dis rente wat hulle vir jou vra as jy posisies oor nag ooplos en hierdie is maar die totaal wat hy moes betaal het oor hierdie lang ruk en natuurlike ou wat 'n langtermyn trader is soos wat hierdie ou is met sy 291 ure. Hy gaan meer posisies ooplos oor nag, so hy sal meer rente moet betaal. Dan onder traded symbols wat jy hier sien is hierdie al die currency pairs wat hierdie ou trade soos wat ek nou gesê het. Hy sal baie goed wees in van hulle en baie sleg in ander. So ons wil hom net volg vir die wat hy goed in is. En dan hierdie venstertjie in die regterkant is sy win-loss ratio. Hierso is wen hy 65% van sy trades en sy loss is 34% van sy trades. Nou hierso is dit baie belangrik om te sien wat hulle regtig vir jou sê. Is dit is net hoeveel trades hy wen en hoeveel hy verloor. Hulle sê nie vir jou hoeveel daai trades werd is nie. So een ou met 'n 90% win ratio kan nog steeds geld verloor, want hy kan 9 uit 10 trades verloor teen $10 elk, dan het hy $90 gemaak en dan die een trade wat hy verloor kan hy $500 verloor, dan het hy nog steeds 'n 90% win loss ratio, maar hy verloor nog steeds geld. So dit is net belangrik om nie net aan hierdie vas te kyk nie. En langs dit het ons strategy current open positions, dit is maar net wat hy huidiglik oop het. Al hierdie kan nog verander, daar is nou hier twee in die positief, hulle kan negatief word en die negatieve een kan positief word, totdat hy hulle toemaak. So dit wys jou maar net wat sy oop trades op hierdie oomblik is. En dan trade history is basies soos hoe staat, jy kan deur elke liewe trade wat hy nog ooit gemaak het, kan jy hier deur gaan en dan basis sien wat hy gedoen het en hoe hy trade en so. En dan laaste is sy strategy description en dit is maar net waar hy bietjie vertel van hoe hy trade, waar hy geleer het en so aan. Bietjie oor homself praat. En dan hierbo het jy drie verskillende opsies. Die eerste een, as jy op hom kan gaan klik, dan gaan share, kan jy dit gaan share op Facebook of Twitter of per e-pos. Langs dit het jy 'n sterretjie. As die sterretjie geklik is, dan gaan hy hom daar op jou watchlist gaan sit soos wat ons voorheen gewys het. OK, dan langs dit is daar 'n plus teken. Ek wil net gou hierdie trader gaan afvat. Ek is op die oomblik besig om hom te volg. Hulle net gaan afhaal, so dat ek kan wys om by te sit. Ok, ons gaan klik net weer daar.
Okay. Dan gaan klik ons op hy plus. Nou gaan ek vir jou vra of jy wil hierdie strategy bysit. As jy hierdie strategy hier gaan bysit, wat gaan gebeur is, jy gaan alles doen wat hierdie trader doen. Alles gaan automatisch gebeur in jou rekening. En jy kies net hoeveel van jou rekening jy wil gebruik. Nou, daar is een baie goeie plek om te gaan kyk of jy op die regte risiko vlak is. Ons gaan nou dan toe kom, laat ek net gegaan hier deur gaan. Eerste is jou amount of jou bedrag. Ons gaan nou gaan verduidelik hoe jy dit besluit. Onder dit het jy add all symbols for that strategy. Soos wat ons nou gesien het, trade hierdie ou iets in die 20 currency pairs. As jy daai gaan klik, dan gaan hy al daai goed vir jou trade. Nou moet nooit hierdie gaan klik nie. Twee van my kliënte het dit gaan doen en hulle het binnen 5 minute al hulle geld verloor. So moet nooit daai klik nie. Onder dit kan jy gaan stel hoeveel posities hy op die tyd kan oopmaak. Moet ook nie daarmee mors nie, want dit is heeltemal deel van sy strategie. As jy dit gaan verander, dan gaan jy nie so kan trade soos hierdie ou of hom so kan volg soos wat hy trade nie. En die rede wat ons hom wil volg is oor dat ons kan sien hy is 'n goeie trader. En dan onder dit het ons advanced. Hierso kan jy jou strategie pause nadat hy 'n sekere hoeveelheid dollar vir jou verloor het. Maar as jy genoeg gekyk het na die traders en die regte traders kies, dan behoort hulle jou in elk geval nie te veel geld te verloor nie. Ok, so hierso kan jy al hierdie goed verander, maar elke keer wat jy dit doen, begin net deur om die plus te druk. Maar hy gaan daai op sy minimum sit wat hy kan, sy amount, los alles soos wat dit is en druk net weer add. Want mens kan dit weer na die tyd verander, dan gaan ek hierdie venster toemaak. En hier kan jy sien, hierso is die trader nou bygesit. Nou wat dit beteken as hy hier onder jou portfolio tab is, beteken dat hierdie trader gaan nou vir jou trade, as hy die trade sou oopmaak. Nou as jy hier bo regs kyk, het jy wat hulle noem exposure meter. Die exposure meter is waar jy kyk of jou risiko reg is of nie. Nou, een mens wil nie te veel risiko hê in enige mark nie, maar jy wil ook nie te min hê nie, want hoe minder risiko, hoe minder geld maak jy en aan die ander kant om ook. Hoe meer geld, hoe meer risiko, so mens wil een goeie balans kry en hierdie help om jou, vir jou om dit te doen. Wat hierdie doen is hy vat jou balans in berekening in, of jou equity, saam met jou traders, hoeveel trades hulle kan oopmaak, hoeveel geld hulle al verloor het, en al die goed, hy doen die sommetjie vir jou, so as jy nou gaan nog traders bysit, gaan hulle allemaal bytel en die totale risiko vir jou hierso wys. So hierso het ons begin op 10k, dit is wat hy vir my gegee, dus ek my gesê het, ons gaan hom net insit, ons kan hom na die tyd verander, jy kan sien hierso aan die rechterkant is al so range, jy kan net op hom gaan klik, en dan kom jy weer by hierdie vensterkie uit. Nou wil ons hierdie bietjie meer maak. Ons maak het, kom ons sê, 50k. Dan druk ons set. Dan sê jy sien hierso die exposure meter opbeweeg. Nou, ons het gesien hierdie ou is 'n langtermijn trader, so ek wil ten minste een langtermijn en een korttermijn trader by hê. So ek gaan nou een korttermijn trader gaan bysit. Dat is een makkelijke manier om te sien wie is korttermijn en wie is langtermijn. Hierso kan jy sien onder total trades, is dit die hoeveelheid trades wat hulle in die laaste 30 dae gemaakt het. Ons eerste ou het 9 gemaakt, en dit is in 30 dae. En jy kan sien as jy afgaan, so hierdie ou het 61, so hy sal korttermijn wees. Hierdie ou het 39, so hy sal korttermijn wees. Hierdie ou het 32, so hy sal korttermijn wees. So klik som op haar eerste ene. Dan kyk ons hierso, dan gaan ons net hierso weer verander het altyd tot sinds inception, so dat jy kan kyk na die grafiek. Ok, so hierso kan ons sien, hy het eers laat
Ek begin trade. Hierdie is die 31ste Oktober 2012. Maar mens kan sien hier so hoe mooi beweeg sy grafiek op. Hierso kan ons klik op statistics weer. Hierso kan ons gaan sien max drawdown, baie laag is die vorige ou, maximum positions weer 4, profit factor 8.9, baie goed. Hierdie is nou weer belangrik. Average trade time 40 ure, so baie korter as die 291, denk ek was die vorige ou. Average pips per trade is ook baie minder, dis so 7 tot 8. Average profitable trade is 8.8. Average losing trade is 19. Largest profitable 100, largest losing 159. En dan rollover is weer jou rente wat jy betaal as jy posisies oornag hou. Hierso sien ons weer hierdie ou trade weer 'n klomp verskillende currency pairs, maar ons wil net dies gebruik wat hy goed is en dit sal bo in die lys altyd wees. En dan in die regterkant het ons weer die win-loss ratio. Hy het 'n baie goeie win-loss ratio, maar weer eens, een mens moet nie daarin vaskyk nie. Maar hierdie ou het 'n goeie win-loss ratio. Oop posisies op hierdie oomblik. Hierdie ou het 'n klomp in die negatief, dit beteken nie dat hulle gaan so bly nie. Hy kan baie maklik aan hierdie posisies nog positief toe gaan en in 'n positiewe gebied kan hy hulle dalk toemaak. Langs dit het jy weer trade history, wat weer die staat is basis. En hier kan jy deurgaan vir elke trade gaan kyk wat hy gemaak het. Ok, en dan langs dit is strategy description weer. Hier soos weer verduidelik hy wie hy is, wat hy doen, hoe hy trade en so aan. En dan, ons het gesien, hy is kort termijn, hy lyk soos 'n redelike goeie trader, so ons gaan hom ook sommer gaan bysit. Weer eens, druk ons net die plus knoppie, en die onder net uit, ek verander nooit enig iets hier nie, dit is gevaarlik om goed daar te verander, en dan gaan kyk ons, nou daar so is hy by, op die oomblik, ek gaan my risiko nog so bykie opsit, hy is vir my nog so bykie laag daar, hier so kom ons maak het tot so 30 toe, druk set, daar is hy, dit daar is vir my beter, nou is hierdie twee is opgestel soos wat ek hulle wil hee, en nou kan ek hulle los, en alles wat nou gebeur, alles wat hulle doen, gaan hulle nou vir my trade ook, so basis wat ek nou kan doen, is ek kan die rekenaar afsit, en aangaan met wat ook al anders ek wil doen, ek hoef glad nie eers op die internet wees nie, hierdie gaan op 'n server trade in die agtergrond, en ek kan aangaan met my werk en so aan. Ok, net om te wys, as jy nou om gerukkie gelos het, en jy wil gaan sien hoe hulle getrade het, gaan klik mens hier op history, en hier kan jy gaan verander, kom ons sê van, wat ook al dag jy wil, kom ons sê van 8 maart, tot vandag toe, en dan klik jy net find, en van daar af, dan wys hy vir jou al jou trades wat jy gemaak het oor daai tyd. Nou sal jy sien hier so, hierdie was net wat ek vir iemand anders gewys het. In die eerste het jy 'n blokkie wat vir jou sê A, en dit is automatic trading, so dit is soos wat hierdie ouens in die regterkant vir jou so getrade het. Onder dit het jy S wat semi-automated is, soos wat ons gesê het, nou met die mirror, en dan heel onder het jy M wat vir manual is, dan gaan hy vir jou so wys wat sy type trade hy is en van waar hy gekom het. Alright, so dit is basis die platform. Die belangrikste ding hierso is basis dat jy net self met die platform gaan speel, jy vir jouself traders opstel en so rukkie los en gaan kyk maar, gaan druk op knoppies en alles op jou demo rekening. Ek het die demo rekening link gestuur vir jou, ek sal net weer vir jou een stuur. Jy kan soveel demo rekeninge oopmaak soos wat jy wil, om te gaan kyk wat se kombinaties vir jou die beste werk. En as jy dan enige vraag het, asjeblief skryf hulle neer, dan sal ek nou skakel, dan kan ons vinnig daardeur gaan. En dan, hierdie is maar net die eerste sessie, ons kan die tweede sessie weer doen, wanneer jy rukkie gespeel het met alles en
as jy 'n paar vrae het daar ook dan. Alright, so ek hoop hierdie werk vir jou, maar ons kan nou gesels hier oor. Okay, dankie, bye.